Vir die eerste keer het die ANC self voor die Zondo-kommissie verskyn. Dis egter net die begin van die vuurwerke. Kirsten van Jaarsveld vertel vir ons meer. Die ANC-voorsitter en minister van minerale hulpbronne, Gwede Mantashe, het gister voor die kommissie van ondersoek na staatskaping verskyn. Mantashe het gesê die ANC het nooit druk op banke uitgeoefen om die Gupta-familie se geslote rekeninge weer te open nie. Dit is teenstrydig met die getuienis wat veral Standard Bank voor die kommissie gelewer het. Die voormalige minister van openbare ondernemings, Barbara Hogan, het vroeër die maand in haar getuienis voor die kommissie beweer dat die ANC ingemeng het by die aanstelling van raadslede en bestuurshoofde van staatsbeheerde maatskappye. Mantashe het gesê hy gaan op 'n latere stadium haar aantuigings in detail bespreek. Volgens Mantashe het dinge in die eerste 5 jaar van sy 10-jaar termyn as sekretaris-generaal van die ANC glad verloop. Daarna het staatskaping sy kop begin uitsteek en het die party besef daar is groot moeilikheid. Mantashe het gesê 'n onafhanklike ondersoek na staatskaping was oorspronklik die ANC se idee. Hy het egter effens teruggekrabbel toe die getuienisleier aan hom uitgewys het dat die kommissie eers tot stand gekom het na regsgedinge teen oud-president Jacob Zuma en nie weens die ANC se toedoen nie. Die adjunkredakteur-generaal van die ANC, Jessie Duarte, en president Cyril Ramaphosa, wat ook president van die ANC is, sal later voor die kommissie verskyn. Ons verwelkom nou weer vir Prof Anthoni van Nieuwkerk en vir Inge Kühne. Mantashe in die boks. Sê, nee, die bankstorie het nie helemaal gewerk soos ons van tevore gehoor het nie. Eintlik het hulle net so 'n bietjie mense se werke probeer red. Wie glo mens? Gwede Mantashe of die bankmense? Weet jy Max, wat vir my interessant is van die Zondo-kommissie, wat kyk na staatskaping, is mense kom vertel hulle stories. So dis nie eintlik 'n hof met bewysstukke en evidence en so aan nie. Alhoewel daar word pogings aangewend om die ding so feitelik as moontlik te hou. Maar vir my is die fascinerende ding om te luister na die stories wat mense vertel. En ons kry die kans en die geleentheid, die adjunkredakteur praat so stadig of so duidelik dat 'n ou tyd kry om te dink oor wat gesê word. Hy is nogal deeglik, is hy nie? Hy is baie deeglik en hy praat berekend. Die baie swaar stem. Dis reg, ja. En dis 'n goeie ding want dit laat jou 'n bietjie 2 keer dink. So wat Gwede nou gedoen het my laat besluit hierdie man is namens die ANC daar en hy probeer 'n bietjie salf smeer aan hierdie rouwond wat besig is nou om gewys te word op TV en ek dink daar gaan baie meer van hierdie goed vorendag kom. Ek glo nie eintlik 'n woord wat hy sê oor dis sy weergawe daarvan nie. So ons is in staat. Dis fantasties in hierdie era van die digitale ekonomie dat ons kan oombliklik kyk na verskillende weergawe van een ding en dis fantasties dat ons nie op een joernalis of op een nuuskoerant of een TV-kanaal moet staatmaak om die ding te vertolk nie, ons kan dit onsself doen. En natuurlik gebeur dit hier by kykNET ook, so ons help mense om dit te vertolk. Maar Gwede is in die moeilikheid. Ja, hy is. Ja, hy het nie heeltemal die waarheid vertel nie. Maar Inge, is dit 'n geleentheid wat hy gemis het? Moes hy meer gedoen het in sy getuienis? Man, ek dink soos Anthony sê, die ANC is in 'n moeilike posisie hierso. Dus aan die een kant is hierdie kommissie vir meneer Ramaphosa baie goed, jy weet, want kyk, ons kan nou die hele Zuma-kamp se al hulle derms hier kom uitreig, maar dit is nie sonder skade nie. Ja, die ding begin sy eie lewe van sy eie kry en hy loop nou na plekke toe wat ons nie mooi weet wat gaan volgende gebeur. Wat nie noodwendig in die ANC se belang is nie, jy weet, soos meneer Ramaphosa vandag gesê het, they lost their tongues, of hulle tonge ingesluk, jy weet, en al dies waarvan meneer Mantashe een is, wie se tonge ingesluk was, 2 jaar gelede toe die ANC gesê het, kom ons kyk hier na staatskaping, jy weet, buiten vir die 8 ouens wat gaan, wat iets gesê het, en die een wat dit op skrif wou stel, jy weet, so almal van hulle moet nou kom praat, en nou kom praat hulle so half skaam, skoorvoetend, en ek dink, kyk, ons ken van meneer Mantashe so, dit is hoe hy gemaak het terwyl president Zuma bewind was, het hy by een perskonferensie na die ander gesê, net so mooi saggies daaroor gevee en probeer ons almal gelukkig hou. So ek dink nie hy is die man wat dit op 'n ander manier sou gedoen het. En hy gaan nie goed hier uitkom nie, maar wat my meer geïnteresseerd het vandag was in Ramaphosa. Ja. Wat vir ons uiteindelik gesê het, hoe werk die nasionale uitvoerende komitee? Want almal sê vir hom, maar hoe werk hierdie goed dan? En hy sê Zuma het 'n houvas gehad op die nasionale uitvoerende komitee. Of sy faksie. Waar ons dit is 'n faksie ding. En hy sê omdat ons nie stem nie, almal praat en hulle praat dit teen, maar dan kom Zuma op die einde en dan som hy op en dan kies hy sy eie kant. Maar dis 'n afgryslike storie wat hy vertel het van hoe brutaal en openlik hierdie Gupta oorheersing was
daar was 'n Zuma sekretaresse in Saxonwold wat sy dagboek beheer het. Sy die DG's en adjunk DG's het knaand by die Gupta's partytjie gehou. Is 'n afgryslike verhaal, is dit nie? Ja, absoluut, jy weet, en ons het daai tyd heeltyd gesê hierso, ek onthou nog het ons gesê, maar jy weet dit maak nie sin wat hierdie mense doen nie. Maar nou het hy vandag gesê, dis die skade wat hulle sou ly. Hulle sou hulle werk verloor, hulle het letterlik gevrees en jy weet daar was 'n groot faktor van vrees geweest. Maar dis natuurlik, dis nie heeltemal weg nie, want daar is verskriklik baie mense nou vir wie daar weer skade gaan wees as die waarheid daar gepraat word. Jy weet, hulle kan nie bekostig om die volle waarheid te kom praat nie, want en terselfdertyd mense wat kom waarheid praat soos soos meneer Gordhan, jy weet dan kom daar weer aanslae van mense wat in wie se belang die waarheid nie is nie. Ek onthou mediakonferensies waar Gwede Mantashe gesê het kom praat met my ANC-lede, selfs regeringsamptenare, ons sal julle beskerm, ons wil weet wat hierdie staatskaping monster is. En nou sê hy dis dalk nie gedoen nie want mense was bang dat hulle werk gaan verloor. En as sekretaris-generaal van die party kon hy hulle tog sekerlik baie beter beskerm het. So is Mantashe one of the good guys. Ja. Weet jy, hy was een aand hier gewees. En ek het hom hier buite oor die koffie gekry. En toe het ek vir hom daai vraag gevra. Gaan die mense met jou kom praat? Toe sê hy hoop so. Toe vertel hy 'n bietjie, hy het baie gemaklik gevoel hier in die omgewing van kykNET. Toe sê hy, sy job is om die ANC aan die gang te hou. Sy enigste job is om seker te maak dat die faksies nie die ANC uitmekaar skeer nie. Hy gee nie om oor, ek weet nie of hy nou luister vanaand nie. Hy gee nie om oor Zuma of oor enige ander faksie nie. Sy job is om hierdie ding aan die gang te hou. Maar wat nou ontbloot is, die manier waarop hy gepraat het vandag en soos wat ons hom ken, is die politiek van die ANC op besluitnemersvlak is brutaal. Dis magspolitiek. Zuma en sy trawante het gewoon met vrees regeer. En hy was aan die ontvangskant daarvan. En ek het 'n bietjie simpatie met hom, want wat doen jy as die sekretaris-generaal van die regerende party? Hoe hou jy hierdie ouens in mekaar? Dis 'n tipe van 'n werk wat daar's 'n Bybelse uitspraak daaroor. Jy kan nie die ding aan mekaar hou nie. En hy is een van die slagoffers daarvan. Ja, vir my is die interessante ding dat ons wag op Cyril. Hierdie is voorspel tot die onheil wat Cyril gaan wees. En ek dink ons moet aanvaar die kommissie gaan hom redelik robuust ondervra, soos hulle dit sê. Weet jy, Max, ek het nou voorheen of vroeër gesê dat we've been here before. We've seen this movie before. Onthou met die Waarheids- en Versoeningskommissie het ons almal gewag vir Thabo Mbeki as die president van die ANC om die party se standpunt te stel oor wat gebeur het. Onthou jy die drama? Jy sal dit baie goed onthou. Ja. Hy het gesê nee, menseregte vergrype nie ons nie. Hy het geweier om oop te maak. Hy het vir FW gesê jy moet oopmaak en hy self het dit nie gedoen nie. So gaan Cyril daai selfe fout maak. Vra jouself die vraag af, jy's die president van die regerende party. Wat is jou job? Jy moet hierdie ding aan mekaar probeer hou. Ek wil 'n ander ding sê, daar's akademici soos Iver Chipkin en so aan die boek geskryf het oor the shadow, die skadu staat. En dit was akademies en teoreties. Wat ons nou sien met hierdie Zondo-kommissie is die kleur word nou die ding word nou ingekleur en ons kry al die dis die YouTube van die dokument. Dis ja, kyk, jy kan dit so stel. Inge Kühne, baie dankie. Dit is dan al vir vanaand. Dankie vir die inskakel. Sien julle weer volgende Woensdag. Goeienaand.